Sy, wat denk julle van die tema van hierdie naweek? Is dit wat jy beleef in jou lewe? Jy sien wat fantasties is van die Here. Is die woord wat David gesê het, hy kyk dwars deur ons. Hy deurgrond ons, hy ondersoek ons. En dit is wat so wonderlik om in so 'n paase teenwoordigheid te wees, dat as jy nou gesê het, maar ek ken nie die unending laaf nie, het hy jou raak gesien. Die hele lewe, alles gaan oor een iets. That you learn how to love. That you learn how to love. Die woord sê, elke een van ons sal voor die regterstoel verskyn. En dis maar vir party van ons een scary besigheid. Want baie van ons glo dit nie. As ek en jy deur 'n begraafplaas loop, is die realiteit dat almal in die hemel is. Is dit so? Dit is wat op die stene staan. Maar wat is vir daardie mense gevra wat voor die regterstoel verskyn het? Wat is die vraag? Het jy in jou lewe al daaraan gedink, wat gaan daar gebeur? Jy moet net een ding verstaan, ek kan voorberei. Nou gaan staan ek in God se teenwoordigheid, dan maak hy met dit net wat hy wil. So hierdie staan nie daar nie. Hierdie is 'n nelwoord, dis wat hy nou vir jou wil vra. Het jy daaraan gedink? Wat gaan hy vir jou vra daar? That you learn how to love. Het jy op hierdie aarde geleer om lief te hê? Dan kom na Jesus toe met 'n strikvraag. Hy sê, wat moet ek doen om eendag in die hemel te kan ingaan? En hy begin, het die Here jou God lief met jou hele hart. So hy begin by 'n passion gedeelte in ons, by die hart. Dis waar hy begin. Het jy om lief met jou hele hart. En dan gaan hy oor na, jy moet om lief hê met jou hele siel. So alles hoor jy die woord liefde. Hê om lief met jou hele verstand. Weer die woord liefde. Want die woord sê, niks kan ons skei van die liefde van God wat daar is in Christus Jesus nie. Maar ons verstand is so ver verwyder van wie God werklik is. En dan sê hy, hê my lief met al jou krag. En hoeveel van ons besef dat dit regtig die gawes van die Heilige Gees is, wat hy hiervan praat? Ons kan baie keer so roem op die gawes van die Heilige Gees. Ons kan so maklik sê, daar is 'n diens van genesing, daar is 'n dit en daar is 'n dat. Maar doen ons dit met liefde? Ons kan so maklik praat van bevrydings in die lewe, maar doen ons dit met liefde? En asof jy nou net daar 'n sig van verligting kan sig, dan kom die grootste nog. En hy sê, hiermee gelyk, het jy jou naaste lief, soos jouself. Kyk gou om jou. Wat sê die woord? Die woord is so ernstig in hierdie plek. Hy sê vanaand, wil jy weet hoe lyk die Here? Kyk hoe julle mekaar lief het. That you learn how to love.
het jy geleer om lief te hê? Die Here bo alles, jou naaste en jouself. En as jy kyk na alles in die lewe wat gaan we seer kry en alles, weer die vyand duidelik, dis die vraag wat gevra gaan word. Want hy gaan vir die liefde. Hy kom van bitter klein af. Wat hy jou wil breek as 'n kleintjie. Met liefde. Hy wil vir jou vals beeld gee van liefde. Hy wil seker maak dat jy nie God se liefde sal trust nie. Hy wil seker maak dat as jy die woord liefde hoor, daar soveel triggers in jou afgaan. Dat jy nie kan leer wat het is om liefde hê nie. In Jesaja 46 vers 10 staan, hy sê van die begin af verkondig, wat van die begin af verkondig die einde, en van die voortyd af wat nog nie bestaan, nog nie gebeur het nie, wat sê my raad sal bestaan, en al wat my behaag, sal ek doen. Wat van die begin af verkondig die einde, van die begin af. So as ons praat van liefde, dan kan ons sê God is liefde en liefde is God. Wat het hy van die begin af verkondig? Wat was sy hele story? Waarmee het alles begin? Met liefde. Hy sê van die voortyd af wat nog nie gebeur het nie, wat sê my raad sal bestaan en al wat my behaag sal ek doen. As hy sê van die voortyd af, dan praat hy met ander woorde, 'n tyd voor jy hier was. Waar alles volmaak was. Waar jy gestuur is na die aarde toe vir 'n spesifieke doel. Ek noem vir jou hierdie in Galasiërs 3 vers 28. Hy sê, daar is nie meer 'n Jood of 'n Griek nie, daar is nie meer 'n slaaf of 'n vrye man nie, daar is nie meer 'n man en 'n vrou nie, julle almal is een in Christus Jesus. Met ander woord, wat sê hy? Hy kom hier en hy sê, weet jy wat, as liefde jou gevat het, is jy een in God. As liefde jou gevat het, is jy een in God. So bietjie op 'n ligte noot, ek sien julle is verskriklik ernstig vanaand. Ek is skoon geskok, maar toe maar ek gaan deurdruk. Hoeveel keer dink jy, moes ek die vraag al geantwoord het? Hoekom preek 'n vrou? Hoeveel keer dink jy, moes ek daai vraag al geantwoord het? En weet jy nou, antwoord ek om nie eens mee nie, want is jou story. Want hierdie woord het vir ons al die antwoorde in. En hierdie woord kom sê vir jou, dat as jy in Christus is, is al wat saak maak is, jy raak Christ-like. Dis die bottom line, dit is waar jy uitkom. En dit is hoekom altyd as mense praat van titels en al die goed, as ek weet wat, al wat tel is, jou hoogste roeping, afgesien wat Paulus gesê het, I'm a bondslave, die hoogste roeping. Ek is 'n kind van God. En ek ken Jesus soos 'n vriend. Nie 'n mater nie. 'N vriend. Ek vra jou weer vanaand die vraag. Did you learn how to love? Jy weet, hier's mense wat kilometers ver gery het. Wat dink, die boodskap is vir ander mense, maar dis vir jou. Dis vir jou. Die Heer het 'n manier wat die woord van praat Jesaja, hy sê terwyl die genade deur nog oop is, kom in. Kom in. Daar is iemand wat jare saam met my beweeg het, jare. En ek deel hierdie getuienis met jou. En na die sessie verby is, toe kom daar
daar die persoon en hap weer die mense wat ek gesien het achter hulle rug. En die Heer het my daai oggend gesê, dis die laaste kans wat hy persoon kry. Ek het hy skuif deur oopgemaak het en in elk geval altyd oopstaan. En ek gesê, gaan. En die persoon was geskok. En gesê, wat bedoel jy nou? En ek het gesê, gaan. Want jy kan nie in God se teenwoordigheid van liefde wees en mense die jou eie oë sien nie. That you learn how to love. Denk gauw in jou leven aan mense wat jy probeer uitskuif. Denk gauw aan dit. Hier gaan nie speelietjies naweek wees nie. Denk aan dit. Mense wat jy probeer uitskuif. Sien jy hulle? Jy kan hulle mos sien nou. Hoekom is die toets daar? Did you learn how to love? Wat die Heer heeft my een keer gesê, jy kan goed precies recht doen. Maar as jy attitude het, is alles verkeerd wat jy doen. Did you learn how to love? Dat alles, alles in die lewe gaan, wat God jou nader aan hom wil hê. En ek het lang oor hierdie boodskap gekou. Ek het gesê, Here, wat moet ek bring? Wat een boodskap moet ek bring? En jy sien, die woord is vol van mense, wat ek en jy mee kan identificeer. Dis ook om die woord name in het. Dis kom die woord amper stories in het. Sodat ek en jy vanaand een story van Papa God kan vat en kan sê, maar wat sê jy vir my? Want jy gaan hy woord nie vir niet lees nie. Hy woord is nie vir Rittele gewees nie, dis vir jou. Dis vir jou. Rit 3 vers 1. Kom ons lees saam daar. Onthou wat ek gesê het, hy weet van die eind van die begin af. En wat baie interessant was, ek het die hele boodskap omtrent klaar uitgewerk. Toe sê die Heer vir my, begin by die einde. Begin by die einde van die boodskap. Toe sê ek my, Heere, dit maak nie sin nie, dit is een saterdag boodskap, die einde is gewoonlik een saterdag boodskap. En hy sê net vir my, trust my. En ek sê, is reg. So kom ons kyk wat wil hy doen. Hoekom begin hy by die eind van die story eindelijk op een vrijdag aand? Is jylle reg? Toe sê haar skoonmoeder Naomi vir haar, my dochter, sal ek nie vir jou een rusplek soek, dat het met jou goed kan gaan nie. Nou dan, is Boas by wie se diensmeisie jy gewees het, nie ons bloedverwant nie. Kyk, hy wan van nacht op die vloer gaars uit. Hy wan van nacht op die vloer gaars uit, die Heere wil hee, jy moet dit hoor. Was jou dan? Salf jou. Trek jou kleren aan en gaan af na die vloer toe. Laat jou die man nie herken totdat hy klaar geëet en gedrink het nie. Maar as hy gaan slaap, lê dan op die plek waar hy gaan slaap. Kom dan nader, maak sy voete end oop en gaan lê. En hy sal jou te kenne gee wat jy moet doen. En sy antwoord haar, alles wat hy sê, sê sy vir haar skoonma, sal ek doen. En daarop het sy afgegaan na die vloer en gedoen, net soos haar skoonmoeder haar beveel het. En nadat Boas geëet en gedrink het, sy hart vrolik was, het hy gaan slaap by die end van die hoop, het sy stilletjies gekom en sy voet in end oopgemaak en gaan lê. En die man het teen middernag geskrik en vooroor gebuig. En daar lê 'n vrou in sy voete end en hy vra, wie is jy? Toe antwoord sy, ek is Rut, die dienares. Brei dan die vleel oor die dienares uit.
want U is die losser. Ek het ook net gesê, sjoe. En toe sê ek, Here, waarvan praat die? Toe sê hy vir my Psalm 91. Wat sê hy hier? Ek wil het vir jou in die Engels gee, soos wat ek die Heilige Gees het oor praat het. Hy sê, wash yourself. Wash yourself. En ons gaan nie regtig eers aan die doop of mikva of daar die goed raak in naweek nie. Maar hy praat hier van 'n reinigingsbad, wat jy as bruid van Christus moet deurgaan. En weet jy wat? Ek loof die Here dat ek nie doktrine hoef te praat nie, dat ek nie gekoppel is hier aan die denominasie nie, maar dat ek gekoppel is aan die woord van God. En hy kom hier en hy sê, wash yourself, dit het sy gesê. En weet jy wat mense, jy lees hierdie verhaal en jy dink, wow, dis 'n romantiese verhaal en miskien sien jy jouself as Rut of as 'n Boas of wat ook al. En dan kom God hier en hy sê, anoint yourself. Anoint yourself. Moenie 'n ander ou se salwing vat nie. Anoint yourself. Begin self by die Here hoor. Wat hy vir jou sê. En dan kom hy en hy sê, change your garments. Trek vir jou ander klere aan. Trek die feestklere aan. Dis wat die woord sê. Hy sê, jy moet altyd deur wit klere dra. Die wit klere spreek van feestklere. Met ander woorde, hy sê, maak nie saak hoe lyk jou omstandighede nie. Daar's 'n geestesrealm wat jy kan inbeweeg, wat jou garments altyd white kan wees, pure white kan wees. En dit is wat ek jou gaan leer. Ek gaan jou leer van daardie plek om in te gaan. En maak nie saak wat in jou lewe is nie, dat jy soveel autoriteit gaan kry daar, waar jy sy liefde gaan leer ken, dat jy dit gaan kan vat na goed wat hondsleg in jou lewe is. En omdat jy verander het, gaan jy autoriteit en jy gaan sien dit verander. En dan sê hy daar, go, gaan na die dorsvloer toe. Wat is hy dorsvloer? Daar die dorsvloer is die plek van aanbidding. Nou kyk net wat het die Here vir my gegee uit die hele verhaal waar het by die voete end van Boas gaan inklim het. Onthou jy dit was nag gewees? Onthou jy as skoonma het vir haar gesê, dit is wat jy moet doen, jy moet jou was, jy moet jou salf, jy moet jou klere verander, en jy moet gaan na die dorsvloer toe. Hoor wat sê Psalm 91, hy sê hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sê die woord nie, sy het stilletjies gaan inkry by sy voete nie. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, hy sê, hy sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Hy sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Met ander woorde, in die skaduwee praat van God se geheimenisse. Want dis wat Jeremia vir jou sê, hy sê, ek gaan aan jou bekend maak dinge wat jy nie voorheen geken het nie. En ons is daardie generasie, ons moet dit invat, ons moet die nuwe goed invat. Dis hoekom jy hierdie naweek hiernatoe gekom het. Sodat jy sal hoor. Hoor wat ek sê, wat jy oor nog nie gehoor het nie. Dat jy sal sien hierdie naweek wat jy oog nog nie gesien het nie. Dat jy in daardie Allerhoogste van God se skuilplek sal vernag, dat jy daai geheimenisse sal leer ken van die Almagtige. Hy sê in vers 2, ek sal tot die Here sê, my toevlug, my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Hoor wat sê, hy sê, ek sal tot die Here sê. Ek kan nie namens jou praat nie. En is 'n groot fout, 'n groot, 'n massiewe fout, wat mense vandag maak, en ek sien dit van konferensie tot konferensie. Mense glo wat mense hulle geleer het. Mense kan nie sê, maar dit is my persoonlike verhouding met die Here nie. Dis my anointing nie. Ons kan dit nie meer sê nie. Kom ons praat die waarheid. Dat die Heilige Gees ons kan verander. Kom ons werk saam met die Gees van God hierdie naweek. Dat as hy goed vir ons sê, dat ons sê, maar Here, ek herken dit. Ek verstaan wat u sê. Ek verstaan wat u sê.
Met andere woorden, als jij die woord vat. En onthou net, in mijn leven heb ik al gezien. Jij denkt, jij zoekt woord. Jij zoekt niet woord, nie, die woord zoekt jou. Die woord zoekt jou en die woord krijgt jou precies waar jij is. Hij zei, ik zal tot die Here sê, my toevlug. My toevlug. My bergvesting. Als je hoor van berg, van een bergvesting, dan praat hy van die koninkrijk van God, en sy antwoord, U is my koninkrijk. Hy praat van iets baie groter. Hy sê, my God, op wie ik vertrouw. Maar kan jy dit daai persoonlike iets maak vanavond? U is my toevlug. So die eerste wat gebeur in my lewe, as enig iets verkeerd gaan, kom ons groei in geloof vanavond, na wie toe gaan ek eerste? Kom ons groei in geloof. Want al sê ek niet vir een, bid saam met my, hoor mooi, het ek nie gesê, hy is my toevlug nie. Hy sê, U is my bergvesting, my God op wie ek vertrouw. Hy is dit wat jou sal red uit die net van die voelvanger van die verderflike pes. Hy is dit wat jou sal red uit die net van die voelvanger van die verderflike pes. Hierdie wat hy van praat, is wat in die geestesrealm aangaan om ons. Met andere woorden, wat die woord hier vir jou wil sê, is dat in die geestesrealm, is dat vir jou net te gespan. Wat denk jy gebeur? Als je die een oomblik kan bid, die volgende oomblik word je geblok. Wat denk jy gebeur? Als je die een oomblik geestelijk haai is, en die volgende oomblik voel jy is verstrengel. Wij zien die vijand ken die woord. Baie goed. En die vijand weet, op die einde van die dag sê die woord, hy wat op die Here wacht, kry nieuwe kracht. Jy sal loop en jy sal hardloop, jy sal vlieg saam met die arende. En hy keer jou, dat jy nie sal gaan waar die arende gaan nie. Wie van julle het hierdie week die net ervaar? Dankie. Dankie dat julle eerlijk is. Sien jy hoe goed ken die Here jou, wat hy vir jou antwoord wil gee hierdie naweek? Hy sê, hy sal jou dek met sy vlerke. Onthou jy wat sy gesê het? Brei die vleels oor my uit. En onder sy vleels sal jy skuil. Sy trou is 'n skild en 'n panser. Met ander woorde, nie my getrouheid nie, sy getrouheid. Ons wil so baie keer gaan, dan wil ons onsself uithaal. Ek lees nie genoeg Bybel nie, ek bid nie genoeg nie. Jy gee ons daai lysiekie. My Bybel is onderstreep met 'n droë pinkoukie, maar die ander een se highlighter het so vloeiend geloop, en nou voel ek skuldig daaroor, omdat my Bybel net nie geonderstreep is soos die ander een nie. Weet jy die simpel goed wat ons doen? En as ons op die einde van die dag besig met 'n mensgemaakte ding, want hy kom hier, hy sê, sy trou is 'n skild en panser. En wat kom doen die vyand met jou? Jy sal uit die konferentie uitgaan, dan begin hy jou al gooi met goed. Dan begin hy al vir jou sê, njare, was dit die waarheid? Is dit die waarheid? Dis soos hy opereit. En jy moet iets leer ken, jy moet sy strategie leer ken. Ek is nie om vir jou te leer van die duivelse naam of wat ook al nie. Jy moet sy strategie leer ken, want dit is wat hy doen. Sy trou, Godse trou, is 'n skild en dis 'n panser.
Mensen, die geestesrealm is een groter werkelijkheid als jij wat hier zit. So ek leer veel persoonlijk uit mijn leven uit. Als die woord sê, sy trouw is een skuld en panser, dan ga ik in gebed in die skuld en panser in. En ik ga vertoef daar en ik zie wat God voor mij doet. Want het staan in jou woord. En die woord is geskryf in Hebreeuws, Aramees, Grieks, die laaste. En omdat die woord in Hebreeuws geskryf is, beteken dit, die woord is vir jou gegee soos een window, een venster, wat jy deurklim en instap. So sê maar, jy kom by die plek, en jy weet, dat is goed wat in jou leven fout gaan. Jy weet die vijand is op jou. Dan kan jy hierdie stuk lees. Sy trouw is een skuld en panser, en het kan vir woorde wees. Maar my mens, in die verborgenheid, bestaan die trouw en die skuld en die panser van God. Kom, vertel jou gauw iets. Die woord amen, wat afgeleid is van die woord amana, dat jy die waarheid achter dit hoor. Jy weet, as jy in een charismatische kerk, in een pinksterkerk, dan sê allemaal amen, so allemaal sê nou maar amen. Wat afgeleid is van die woord amana. Maar niemand leer jou wat beteken amana nie. Want in Godse oë, as jy met jou hele hart en siel, verstand, krag, amana sê, word jy oombliklik op daar die oomblik geplaas op een berg, waar God gebed verhoor, en waar God vir jou sê, this will be sure, this will be a secure place in your life. Jy sien, dit is hoekom die mense se teaching so diep en so ryk is, en dit is hoekom hulle gesê het, maar wie sê die Jesus? Is hy nie die timmerman se seun nie? Is hy nie net maar so met die laaitie wat hier hout aan mekaar geslaan het? Wie is hy? Want jy sien, hy kon gesien het wat die Vader vir hom gewys het, en soos die Vader dit gedoen het, so het hy dit gedoen. En ek en jy moet begin besef, dis nie hoeveel skrif ons kan lees nie, maar dis in hoeveel lewende skrif ek en jy kan ingaan wat die verskil gaan maak. Hy sal jou dek met sy vlerke, en onder sy vleels sal jy skuil. Hy sal jou dek met sy vlerk en onder sy vleels sal jy skuil. Hy sal jou dek met sy vlerk en onder sy vleels sal jy skuil. So hy sê vir jy sal so nabij kom, dat dit met jou sal gebeur. Soos waar Jesus sit so, sal jy so onder sy vlerke inkom. Dis die plek waar jy sal wees. Al wat jou skei vanaand van dit is, glo jy dit of nie? Dis wat jou skei. En daarom sê, dis een trouw, sy trouw is een skuld en een panser. Want as jy daar onder hom sit, kan jy sy beloftes begin opnoem, net soos het in jou hart kom. Net soos het in jou hart kom. Met ander woorde, jy dink, jy is in jou binnenkamer, omdat jy dit glo. Jy het 'n geesmens in jou. Glo jy my? Maak gou toe jou oë. Bewys ek het vir jou. Kan jy staan voor 'n rooi deur, omtrent 2 meter hoog, 1,2 meter wyd. Bloedrooi deur. Op die deur
is met wit geskryf. In blokletters, liefde. Jy kyk na die deur, maar jy sien, die deur het geen handvatsel nie. Rechts van die deur sien jy daar iets wat lyk soos 'n handvatsel. Sit hem op enige plek van die deur en maak die deur oop wat rooi is en wat liefde opstaan en gaan in. Wie van julle kon dit nie sien nie? Kon jy die deur sien, die rooi deur? Jy sien, die woord geef ons die hele beskrywing. Hoe alles lyk, hoe Jesus lyk, hoe alles lyk. En daai stukkie wat God in jou siel gesit het, van imaginary, wat die wêreld sal sê, so verkeerd, het God in jou geplaas, in jou geestdimensie, om sy woord te kan vat, en sy woord, hoor mooi, vlees te laat word in jou lewe. Om net nooit meer te sit in Bybel te lees en te bid, en dis nou sit klaar nie. Maar om in te gaan. Hy sê in Psalm 91 vers 5, jy hoef nie te vrees vir die skrik van die nag, vir die pyl wat bedags vlieg nie. Waar praat hy van? As jy nou wil geestelike oorlogvoering praat, hierdie is geestelike oorlogvoering, hy sê jy hoef nie daarvoor te skrik nie. Wat doen ons van geestelike oorlogvoering? Hoeveel vrese word by ons wakker gemaakt in geestelike oorlogvoering? Hy sê hier, hy sê eenvoudig, hy sê jy hoef nie te vrees vir die skrik van die nag, vir die pyl wat bedags vlieg nie. Wat is die skrik in die nag? Wat is daar die goed wat Job van gepraat het? Hy sê dit wat ek vrees sal oor my kom, dis die skrik van die nag. Wanneer vat hierdie goed jou? Wanneer kry die meeste mense angsaanvalle, die meeste paranoïese aanvalle? In die nag, wat 'n uur? Want onthou, scientificus het bewys, tussen 1 en 2 is jou gees die dunste, die vatbaarste. Ek leer vir jou die goed, dat as dit môre oor môre met jou gebeur, laat jy nie wonder, maar wat het nou met my gebeur, en dat jy sal weet wat het met jou gebeur, tussen 12 en 2, wat het die goed gebeur. Wat jy dan kan verstaan, maar die Here sê vir my, ek hoef nie te vrees vir die skrik van die nag, vir die pyl wat bedags vlieg nie. Daar's hoeveel mense wat my bel, en sê hulle vir my duidelik, en sê hulle, weet jy, ons ken jou van geen kant af nie. As 'n man gewees, 'n ware, ware getuienis. Hy worstel in sy hospitaalbed. Die Here kom na hom, en die Here sê vir hom, jy gaan sterf. En hy man sê, Here, wat moet ek doen? En die Here sê vir hom, duidelik gee vir my naam, duidelik. Sy vrou gaan, sy kry my aan die hand op Facebook, hulle vertel my die hele story. Daai man bel my, ek sê vir my maat, jy moet een ding verstaan, jy moet die waarheid praat. Hy sê vir my, jy verstaan wat ek vir jou sê, ek sê ek verstaan. Ek verstaan heeltemal wat jy sê. Want jy sien as jy, ek wil amper sê, heilig en veilig is, as jy net 'n normale lewe lei, gaan hierdie goed nie saak maak aan jou nie. Maar die oomblik, wanneer jy in God se geheimenisse gaan begin inloop,
Die oomblik wanneer jy in Godse blessings gaan begin inloop, dan gaan die vijand vir jou kom of jy dit wil hoor of nie. En dan is het plek om te verstaan, wat sê die Heere vir my vanavond? That I learn how to love. Mense, hy gee vir ons een snapkans hierdie naweek. That you learn how to love. Het jy geleer op die aarde hoe om lief te hee? Het jy geleer om jouself lief te hee? Hy sê in Job 5 vers 21, hy probeer het vir ons verduidelik, hy sê as die tong geesel, word jy weggesteek. As die tong geesel, word jy weggesteek. Ek wonder hoeveel leiers ken dit nie. Hoeveel kinders van die Here ken dit nie. Maar hier kom hy en hy sê vir jou, jy word weggesteek. Kom ons praat gauw oor die waarheid, wat doen ons as goed teen ons kom? Kom ons praat die waarheid, wat doen ons? Die eerste is, ons sal het met iemand bespreek. Kom aan, kan ons maar eerlijk wees in die plek. En nou, dan raak het een skinderstoor op die einde van die dag. Die woord sê, as hierdie goed teen jou kom, onthou net. Die Heere sien jou leven vooruit en mense kry waarskuwings in die plek. So hy leer vir jou en hy sê vir jou, die goed gaan teen jou kom. Hy sê, dan weet jy, jy sal weggesteek word. Hy sê, jy hoef nie te vrees vir verwoesting as het kom nie. En hy praat van alles, van die tong. As jy mooi gaan denk in jou leven, die seerste seer wat jy ooit gekry het, was met wat? Regtig. Wat het dit in jou leven vernietig? Wat het dit in jou leven vernietig? Wat het hy seer in jou leven vernietig? Vertrouwe. Jou joy. Jou waardigheid. Jou hart. Jou selfbeeld. Jou liefde, verseker. So sien jy wat sê die Heere vir jou vanavond? Hy gee vir jou die woord en hy sê, die tong wat teen jou, jou gegeesel het, hy sê ek sê jou wegsteek. Vir wil weet of nie, jy is vanavond die produk wat hier sit oor iemand se woorde. Daai woorde van jy is te sleg, of jy is te so, of jy is nie goed genoeg nie. En weet jy, omdat jy gegeesel is, sal jy geesel. En sal jy nie die liefde leer ken nie. Daarom sê die woord, sit een wag voor my mond. Daarom sê die woord, jy sê jou naaste lief is, soos jy jouself lief het. Wat sê jy oor jouself? Wat sy gedagtes gaan oor jouself? As jy jouself nie kan lief hee nie, sê jy niemand kan lief hee nie. Jy sal mense kan misbruik. Dit sal jy kan doen. Jy sal mense kan misbruik vir wat hulle vir jou gee, wat hulle vir jou doen. Maar jy sal nie kan lief hê nie. Jy hoef nie te vrees as daai verwoesting kom nie. En glooi jy hierdie naweek, as hy sy vleels oor jou uitbrei, gaan so stikkie in môre se boodskap in. Sal jy nie meer die Moabitiese vrou Rut genoem word nie. Maar jy sal genoem word die een wat goed genoeg is, wat Jesus se saadlyn dra. Christus in jou.
So hy gaan hierdie naweek kom en hy gaan jou verander. Hy gaan jou mind kom change. Hy gaan jou agtergrond waaruit jy gekom het, gaan hy kom verander. Hy gaan hoe jy gedink het jou lewe gaan lyk, gaan hy kom verander. En hy gaan vir jou gee ver meer as wat jy ooit in jou binnenkamer kon vra voor. Hy gaan vir jou gee wat jy nog nie eens gehoor het nie. Wat jy nog nie eers kon gesien het in gebed om voor te vra nie. That you learn how to love. Het jy geleer my kind dat ek jou lief het. Het jy geleer dat ek jou lief het. Het jy geleer dat Mel Gibson nie net 'n film gemaak het van The Christ nie, maar van The Passion of Christ. Want jy sien, as jy nie daar die liefde leer ken nie, dan sal jy net bestaan en jy sal nie kan leef nie. As jy vanaand begin glo, God het jou genuine lief, then you begin to live in the next level of love. Dan word jy geplaas in daar die level wat Psalm 91 van praat. Dat jy hierdie goed nie op 'n aardse plek sal kry nie, maar nie hemelse plekke. The passion of Christ. Dat sy liggaam geskeer moes gewees het, maar dat hy passion vir jou het. To learn you how to love. Hy sê, ek het jou eerste lief gehad. Jy het my nie eerste lief gehad nie. Ek het jou eerste lief gehad. Ek wil vir jou sê, God soek 'n handjie vol mense in Suid-Afrika. Om regtig te leer wat liefde is. Mense wat in hoop sal opstaan. Mense wat sal weet, ek het geloof, is fyn. Ek het hoop, ek het deur innerlike genesing gekom alles. Maar die grootste van alles, ek het liefde ontdek. Ek het liefde ontdek. En weet jy, daar die liefde, sal jy nie in 'n beradingssessie kry nie. Ek waarborg jou, jy gaan dit nie in 'n kerk kry nie. Ek waarborg jou, jy gaan dit by geen dominee, by geen pastoor kry nie. Ek waarborg jou, jy sal dit kry onder die vleuels, die skuilplek van die Allerhoogste. Hy sê in sy woord, hy sê, ek sal my laat vind deur die wat my soek. En jy sien, ons het 'n totale shift in ons lewe nodig. 'N totale shift. Want jare is ons die volgende geleer. Jy stap in die gebou in. En jy sit. En as Aunt Flora inkom, na onderrok hang uit, dan skinder jy met die een langs aan. Ons is hierdie goed geleer. Ons is hierdie goed geleer, drie vinniges, twee stadiges. Die ou gaan op, hy bring die woord van die Here. Bordjie word rondgestuur, kollekteer geld wat nie in die woord staan nie. Seën word uitgespreek en jy gaan huis toe. Dis wat jy geleer is, alle jare. Is geleer om na tafel gebed te luister wat altyd dieselfde is. Oupa grootjie se grootjie se antiek se grootjie het om gebid en jy vat hom verder.
Dis wat jy geleer is. Jy is geleer van liewe Jesus sag en teer, sien dan op die kindjie neer. En jy het nooit geleer dat God liefde is nie, liefde God is nie. Jy het nooit geleer dat soos jy in daardie gebou instap, jy is sy tempel is, jy het dit gehoor, maar hulle het dit nie vir jou geleer nie. Jy het gehoor, hulle praat van maak die deur toe, gaan in jou binnenkamer. En dan soek jy een of ander studeerkamer en jy hoop maar net, as jy soveel kinders in die huis nie, dat jy daarom jou eie kamer het om jou deur toe te maak. Maar jy is nooit geleer wat in gees aangaan nie. Jy is nooit geleer wat die rijkdom van Godse genade en van sy liefde is nie. En wat nou met jou gebeur op hierdie oomblik is, jy veg teen 'n leerstelling. Want wat jy nou hoor van Psalm 91 pas in die prentjie nie. Rit pas in die prentjie, ek ken daarom Ritse verhaal. Psalm 91 ken ek daarom, want ek sê hom op as ek bang word in die aand. Maar jy het nooit geleer dat God jou so lief het om Psalm 91 in jou leven te laat manifesteer nie. Want jy dink nie daaraan nie. Jy is geleer om in te kom in 'n plek. Maximum uur moet alle verrigtinge afgehandel wees. Daar gaan jy. Jy is hierdie goed geleer. Maar jy is nooit geleer. Ek moet vir die Here kan sê, jy is my bergvesting nie. Jy is my skuilplek nie. Mense, die grootste leen, wat Satan wil hê ek en jy moet glo, is dat die woord van God simbolies is. Want die woord van God is nie simbolies nie, dis geestelik. En dis ook wat ek net met jou gepraat het, kan jy die deur gesien het, want jy sien het met jou geestesoog. Dis hoe jy dit sien. En dit is hierdie wat die woord van praat, hy sê, wat is geloof? Hy sê, is 'n vaste vertroue, 'n hoop, om te roep wat nie is nie, asof dit is, om te sien, om daar te kan ingaan. En jy sien, as ek kom by die plek, en goed is moeilik in my lewe, en ek word geleer, regtig, wat is 'n binnenkamerverhouding, regtig. Ek dink die behoort 'n boodskap te wees, you will go in and out. Daai deel wat Jesus van praat, wat hy praat van in Johannes 10, hy sê, jy sal ingaan, jy sal uitgaan, jy sal weiding vind. Ach, wonderlike mooi stukkie wat ons lees. Sê, mooi stukkie wat jy lees, en is 'n plek wat hy vir jou sê, jy sal ingaan, jy sal uitgaan, jy sal weiding vind. Maar ons word dit nie geleer nie. En ek sê nou weer vir jou, as jy voel, want ek ervaar dit, dit druis in teen wat jy weet. Kies vanavond. Wil jy weet wat God weet, of wat 'n mens weet wat jou dit geleer het? Hy sê, al val 1000 aan jou sy en 10.000 aan jou regterhand, na jou sal dit nie aankom nie. Die woord sê, soos jy glo, so sal dit vir jou wees. Soos jy glo, so sal dit vir jou wees. Een van die heel eerste goed, die heel eerste goed wat Heilige Gees my geleer het. Toe ek by die voete van die Here gaan sit het, en ek sê, Here, wat is geloof? Weet jy wat antwoord hy my? Liefde. Hy leer my, hy sê, jy sal my so leer lief kry, dat my liefde vir jou oorweldigend sal wees, dat jy nie sal twyfel of ek jou sal antwoord nie.
En as ek jou nie wil antwoord, as ek jou nie gaan antwoord soos jy wil geantwoord word nie, sal my liefde vir jou nog genoeg wees. Hy leer my dit. Wys jy vir my waar staan dit in sy woord? Maar weet jy, leer hy my dit? Hy sê vir my, jy kan nie iemand vertrou. As jy iemand nie kan vertrou nie, kan jy iemand nie glo nie. Dis die pad wat hy met my vat. Dis die engel wat die Here met my omgekom het. Want hy sê, as jy my vertrou, sal jy my glo. En hy vat my verder en hy sê, maar as jy my nie ken nie, sal jy my nooit kan vertrou nie. Sal jy my nooit kan vertrou nie. Nou, hoe leer ons die Here ken prakties? Hier sê hy vir jou, dit is hoe ek is. Dit is hoe ek is. En so seker jy by iemand sal gaan kuier, so seker moet jy begin kuier in sy woord, in hierdie goed. Begin ek vir jou 'n bietjie sin maak, as ek vir jou sê, jy moet die woord instap, jy moet dit jou eie gaan maak. Hy sê, net met jou oë sal jy dit aanskou, en die vergelding van die goddelose sien. Net met jou oë. Met ander woorde, net met jou siel sal jy dit aanskou, en die vergelding van die goddelose sien. Nou wat het ek vir jou in die begin gesê, wat sê die Here? Hy sê, hê my lief met jou hele siel. So met ander woorde, as my hele siel God kan begin lief kry, sal die goed wat ek sien my niks kan maak nie. All about love. Hy sê, U Here is my toevlug. Tweede keer wat jy dit hoor. Die Allerhoogste het jy jou beskutting gemaak. Die Allerhoogste het jy jou beskutting gemaak. Geen onheil sal jou tref en geen plaag na by jou tent kom nie. Wat 'n tent? Daar het ook die talit so oor my gehou het, het jy tent gesien. Dis jou tent. Dis die vleels van die Allerhoogste wat hy van praat. Hierdie is nie 'n tent wat 'n fisiese tent was wat in die veld opgeslaan was nie. As 'n baie dieper betekenis in dit in. Wat hy vir jou sê, geen onheil sal jou tref en geen plaag sal na by jou tent kom nie. En vra ons baie keer, maar Here, wat gaan aan? Maar dan moet ons vra, waar sien ek en jy ons tent? Psalm 91 vers 11, hy sal sy engele aangaande jou bevel gee, om jou te bewaar op al jou weë. In 2000, toe ons in haar die motorongeluk was, net aan 'n kant Graasmeer, dat het so geweldig was, my oudste dogter was 6 gewees, Chantay was 4 maande, dat die tasse wat in die veld gelê het, was soos in middel deur gesny. Daar stop 'n bakkie langs die pad. En twee ou tannies sê vir my, kom hier. En ek gee die kinders vir hulle. En hulle vas die kinders en ek gaan in die veld terug om te gaan kyk of ek melk kan kry. En die hele tyd is ek by hulle pa wat in die veld gelê het. En toe ek terugkom en die ambulans is weg en alles, toe vra ek die paramedic wat by die bakkie gestaan het. Waar is die twee tannies? Ek wil vir hulle dankie sê. Toe kyk hy ou my aan of ek gerook is. Toe sê, waarvan praat jy? Ek hardloop na my sissie se kar toe, want ek het die kaartjie wat hulle naam opgeskryf het, het ek bo ingesit by die spieeltjie. En toe ek my hand so insit en die salwing gaan deur my, toe besef ek, was nie mense nie.
sonder om jou bewust te maak van engele. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm. En ek sê dit vanavond vir jou vir 'n doel. Dat as jy ooit met hulle te doen kry, moet nooit jou focus op hulle sit nie. Maar vra Here, hoekom is hulle gestuur? Die realiteit van die geestesrealm. Die realiteit wat aangaan. Toe ek net klaar studeer is. Een klein kerkje in Parys. Wat ons prakties moet doen. Nadat Jesus my die wapenrusting aangetrek het. Hoor jy wat ek vir jou sê vanaand, nadat Jesus dit gedoen het? Ek gaan jou my ervaring vertel. Miskien gaan jy sê, dit bestaan nie. Miskien gaan het jou so honger maak, na encounterings met Jesus Christus, dat die woord vir jou sê, hy sal hom laat vind, dier die wat hom soek. Jy sien, alles is in jou hande. Alles is in jou hande, hoe oop jy is, vir die gees van God, so sal hy nader kom. Ek staan daar, dis waar hy my van die kere gesalf het, wat ek vir jou leer, wat die goedse werklikheid is. En terwyl hulle besig is om te bid, die wapenrusting te bid, een fysiese pastoor wat daar gesit het, wat het gebid het, staan ek, en my hele lichaam raak so lam, dat ek voel ek kan nie meer staan nie. Jy sien as Jesus, een tree van jou af is, kan jy nie meer staan nie. En ek staan. En ek is bewus van achteraf, waar die borsharnas, hoor mooi die borsharnas, vastgetrek. Dat het so is, dat ek nadat op my tone begin staan, dat ek nie asem kry nie. Hy loop om my. En hy blaas net so op my. Net so. En ek wil vir jou sê, en ek wil het sê vanavond in die plek, dat jy iets moet hoor. Ek was omtrent klaar gestudeer, dat ek goed van die duisternis uit my uitgaan, wat ek nie vir jou kan beskryf nie. Ek loop terug in daar die kerk, toe ek om die hoek kom, toe maak God my oë so oop vir die geestesrealm. En ek sien hoe bose magte in die kerk staan. Agter party mense. Wat soos jy ketting sal vat, en agter iemand staan, en mense bind. En God wys my, in die split sekonde, wat gebeur met ons, as ons in die teenwoordigheid van God kom in die kerk? Dis nie speeliekies, as jou gedagtes begin wander nie. Dis nie speeliekies, as jy lastgedagtes begin kry nie. Ek wil jou wakker skud vanavond, en ek wil vir jou sê, as jy kan sien dit wat achter jou staan, hoe lyk het. Dan sê jy onmiddellik begin bid en sê, Here, ek maak my gedagtes gevange, gehoorsaam aan Christus Jesus. En ek wil vir jou sê, dit is wat met jou gebeur ook in jou lewe. Jy kan hoe super safe wees vanavond, heilig wees. That you learn how to love. Maar ek wil vir jou vanavond sê, jy kan die grootste prediker wees in die plek. Jy kan die grootste weet nie wie wees nie. As jy nie liefde het nie, dan wil ek vir jou sê, moet jy begin kyk, wat staan om jou in die geestesrealm. Want is nie speeliekies nie.
Dit gaan of lig wees of het gaan duisternis wees. En jy moet vir my vanavond hoor, as daar een gedagte deur jou kop gaan, dat die Heere ons help vanavond, om iemand skade aan te doen, is die duisternis rondom jou. As daar een gedagte rondom jou kop gaan, as jy een gedagte kry om te sê, ek wil iemand bespreek, ek wil iemand beskinder, ek wil iemand afkraak, wil ek vir jou sê, dis nie engele wat om jou is nie. Jy weet die ding, het iets my wakker gemaakt, en ek het in die duisternis begin werk, diep in die duisternis. En ek was bekend daarvoor, wat hulle mense gebring het vir bevryding. En toe kom ek op een dag voor die Here, toe sê ek, Here, dis nie wie ek is nie. Dis nie wie ek is nie. En ek besef, die mense wie my geteach het, het my bewus gemaakt van duisternis in die lig nie. God wou my daai dag gewys het, wat duisternis doen. God wou my daai dag gewys het, wat die krag van lig is. Maar omdat ek geteach was om na duisternis te kyk, kon ek die duisternis sien. En hoe meer hy my skoon gemaakt het, en hoor wat ek jou sê, vandag nog maak hy my skoon. Volgend nog, weet jy wat het hy my skoon gemaak? Volgend nog het ek in repentance gegaan. Volgend nog het ek sy aangesig gesoek en gesê, Heere, help my. That you learn how to love. En hy goed sal met jou gebeur en hy mislike goed sal teen jou kom. Nou, goed sal vir jou ketaza, totdat jy hom, jou skuilplek maak. En hoe meer ek begin besef het, maar een mens kan verkeerd hoor, al het jy die woord voor jou oop. Jy kan verkeerd sien. Hoe meer ek besef het, daar is net een plek wat my gaan leer wat liefde is en is in sy teenwoordigheid. Daar is nie een ander plek nie. Daar is nie een ander plek nie. As jy ingaan voor sy troon en jy kom nader aan hom, jy kom nader aan Jesus, dan begin ek verstaan dat Maria Magdalena, toe sy gegaan het om Jesus te salf, weet jy, kom het sy neergeval? Sy liefde was te groot. Sy kon het nie handel nie. Dis hoekom sy geval het by sy voete. Dis hoekom sy begin huil het. Dis hoekom Jesus vir Simon die Fariseer gesê het, sy wat die meeste sonde het, sal die liefste hê. Want ek wil vir jou iets sê, hoe meer jy weet, jy is binnen jou glory kanon in. Het jy hom gevang? Hoe meer sal jy afhankelijk wees van die Here. Maar hoe meer ek afkyk op hulle, en hoe meer ek kyk, jy doen dit, hoe minder sal ek dink, ek het hom nodig. Hoe meer sal ek Simon die Fariseer wees, want hy wou Jesus net gebruik het in sy huis, hy wou net gesê die Messias het by my kom eet. Hy het niks gevoel vir Jesus nie. Hy boodskap wat ek gebring het, Jesus in die middel, die een aan die linkerkant sê ook, hy sê as hy die Heer is, haal my net af. Mense, ons het vanavond die reality check nodig in ons leven. Wil ons net vir hom sê, haal u in ons van die kruis af, of wil ons vir hom sê, ons weet, u is die koning van my lewe. Ek weet, u het my lief.
En hoe meer ek in sy teenwoordigheid gekom het, dan staan ek maar so in my kamer, op my eie. Want dis seker hoekom hulle dit die binnenkamer noem. Dat mense vir jou sal sê, jy is nie lekker nie. Weet jy wat, dan gaan staan ek net voor om en sê, ek maak my skoon. Skyn deur my. Dan kom sit die Heilige Gees so klein gedagtekie in my. As ek hier die venster ook maak om skoon. Skyn net deur my, laat die lig net op my val. In sy lig sal ek die lig sien. En weet jy wat het begin gebeur? Ek het al hoe makliker begin sien in die lig in. En daarom sal mense wat my 11 jaar terug gehoor het bedien, nie kan glo, dis dieselfde mens nie. That love change you. Het liefde jou verander, of het kritiek jou verander? Wat het jou verander, tot waar jy vanaand is, waar jy begin het met die Here? Wat? Hulle sal jou op die hande dra, sodat jou voet teen geen klip stamp nie. Op die leeu en die adder sal jy trap, die jong leeu en die slang vertrap. Hy sê hier, op die leeu en die adder sal jy trap. Wat sê die woord? Hy sê, hy loop rond, soos 'n brullende leeu. Wat praat hy van die adder? Hy sê, jy sal het vertrap. So wat moet deel wees van jou binnenkamer? Dat as jy jou skuiling gevind het by die Allerhoogste, dat jy nie sal sê die goed bestaan nie, maar dat jy dit sal trap, vertrap. En that's it. Dis klaar. Want dit is oorwin. As jy kyk hoe lyk Jesus nou, wat hy praat van die kopervoete, wat lyk of hy uit vuur uitkom. Dink jy, dit staan vir nie daar. Want die woord praat met ons in 'n taal wat ek en jy kan verstaan, dan kan jy mos verstaan, maar al pik 'n slang, 'n kopervoet, kan hy niks oorkom nie. Amen of eina. En dis jou posisie. 2 Korintiërs 5:17, daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel, die ou ding het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. As iemand in Christus is, hoe moet ek in Christus wees? Wat moet ek vanaand klik om te kan weet ek is in Christus? Toe Jesus in Getsemane daar die beker gevat het, is die geveg nie gewen aan die kruis nie. Dis in Getsemane gewen, nie Golgotha nie, Getsemane. Want daar het Jesus gesê, nie my wil nie, maar u wil. En toe hy daar die beker gedrink het, toe daar die beker ingedrink het, toe hy alles, sê vir die een langs aan alles. Ek wil julle net sê, julle moet nie Amanzi mis nie, hoor. Dit is die laaste jaar wat ons op Amanzi is. Jy gaan goed daar hoor wat die Here vir my oopmaak. Wat amazing is. Maar toe Jesus daar die beker vat en hy drink alles. Alles, die beker geledig het. Het hy alles. Alles wat in jou en my lewe verkeerd kan gaan. Alles in jou en my lewe wat my kon seer maak. Alles het hy ingedrink. En dit is waarna hierdie skrif verwys. Hy sê, as iemand in Christus is, is hy nuwe skepsel. Want dit is wat Jesus in hy kruis gaan doen het. Hy het jou gaan nuut maak. En onthou jy waar ek begin het? Hy sien die einde van die begin af. Onthou jy wat ek vir jou het gesê het? So met ander woorde, hoe is hierdie liefde? Hoe is hierdie liefde?
that you learn how to laugh. Want alles wat Jesus vir jou hanteer het aan die kruis, as jy dit genuine glo, sal jy kan vergewe elke mens wat jou te na gekom het soos Jesus vergewe het. Wat het hy vergewe? Hy was onskuldig. Hy het hom skuldig gemaak. Die woord sê jou teestander. Kla jou aan. Dag en nag. Dis wat die vyand mee besig is. Dag en nag. Om vir jou eintlik te sê, jy is nog skuldig. En dan staan sy saak vas. Want hoe lyk liefde in ons lewe? As jy voor die spieël gaan staan, ek vra jou vanaand, het jy jouself lief? En hoekom? Omdat jy vir jouself mooi klere koop, mooi kar kan ry, in 'n goeie huis kan bly, dink jy dis liefde? Want as jy jouself lief het, sal die antwoord vanaand wees, hoor netjies in die plek, jy sal ander lief hê. Jy sal genade hê vir ander mense. Daar waar die woord kom en hy sê, moenie net jou eie belang soek nie. Hy sê, liefde doen het nie. Liefde doen het nie. Hoekom doen ons dit, Here? Hoekom? Hoekom is hy selfsug in ons? Want jy glo nie God het jou lief nie. En daarom wil ons goed vat en ons wil goed toeëien wat nie ons in is nie. Ons maak, ons breek in hierdie lewe. Eintlik oor liefde. Eintlik moet ons sy beste deel wil hê. Maar dis nie God se liefde nie. Jesus sê vir jou vanaand, hy sê, as jy in Christus is, is jy 'n nuwe skepsel. Hy sê vir jou vanaand, ons dink, ons weet, wat was die passion of Christ? Ons het nie 'n clue nie. Ons preek oor dit, ons teach oor dit. Ons sing oor dit. Ons halleluja oor het. Maar ons het nie idee nie. Want as ons in Christus is, en dis waarheen ons op pad is, so sê vir die een langsaan, hou goeie moed. Hou goeie moed. As ons daarna toe op pad is, wat gaan ons kry? Precies wat Jesus gesê het, jy is meer as 'n oorwinnaar, meer as 'n oorwinnaar. Want is nie net jy wat wen nie, maar jy wen met hom in jou. Maar waaruit bestaan die helfte van ons dag? Hoe lyk my en jou fight nie in ons gedagtes nie? Wat gaan nou met julle aan? Is dit nou pauze tyd? Wat julle eintlik vir my stilletjies sê, nou moet almal eet, of haal julle tissues uit?
Hy sê die ou ding het verby gegaan, hy sê kyk, dit het alles niet geword. Hoor wat sê, hy sê kyk, kyk. Mense, as die woord sê kyk, dan staan nie een of ander mysterie achter die woord van kyk nie. Ons gaan haal hom altyd deur ver uit en ons wil hom altyd symbolies kom vleg en alles. Dit beteken, kyk. Ek sê weer vir jou, jy het 'n geesmens, wat nie gejim is nie. Jou siel is kwaai gejim. Want as die triggers afgaan, dan voel jy sommer skuldig oor wat jy nie eers gedoen het nie. Net omdat jy so gegeesel is die woorde van skuldgevoelens. Jou siel is perfect, lyk soos 'n bodybuilder, wat meneer SA gaan wen, loshande. Blink, gepolish, elke ding. Maar jou gees, ai, ek wil nie eens begin nie. So waar, ek sien soos 'n klein hottentots gooitjie. Rarig, ek sien dit in gees. Ten die massieve bodybuilder wat hier staan. En hoe meer jou gees ontwikkel, hoe meer sal jou siel kleiner raak. Want jou gees moet in worship en aanbidding ingaan. Hallo? Die voorhang sal het geskeer. En die woord sê, die woord van God, wat skerper is, krachtiger is, as enige tweesnijdende swaard, sal wat doen? Sal jou gees en jou siel skei. So hoe meer dit gaan gebeur, hoe meer sal jou gees, wat Efesiërs sê, sit in hemelse plekke. Maar ons opereit uit die siel uit, al die pad, siel en lichaam, al die pad, siel en lichaam. Maar as jy nou Psalm 91 gaan lees, sê ek vir jou, kan ek met die bultnis voor jou staan. Want ek ken Godse krag. Dit sal nooit weer vir dieselfde wees nie. As jy nou gaan sê amen, gaan jy twee keer dink. Weet jy die woord sê, jy sal veroordeel word vir jou ydele woorde. Hy sê jou boek van die lewe, dit is wat aangaan. Hy sê elkeen, 1 Johannes 3 vers 6, wat in hom bly, sondig nie. Elkeen wat sondig het hom nie, gesien nie, en geken nie. Het hom nie gesien, en hom nie geken nie. Here, maar ons het nie geleef in die disipelse tyd nie. Hoe moet ons hier sien en ken? My kind, ek het jou so lief gehad, my passion was vir jou so, dat my lichaam geskeer is vir jou om deur te gaan en my te sien. My sien onmiddellik, nou sal ons begin dink, maar hoe moet sy beeld lyk? As jy in sy teenwoordigheid is genuine, mense vra my altyd ook in die ongeluk was, hoe het sy oog gelyk? Ek kan veel precies sê in my gees, hoe lyk hy, precies. Maar dit is so groot, ek kan nie vir jou sê, dit is daai kleer of daai kleer nie. Maar my gees het die kleer gesien, halleluja, wat ek op die aarde nog nie in oog gesien het nie. Maar so strange, as jy in baie mense se oog kyk, dan sien jy hom in hulle, en jy herken hom. Verstaan jy, moenie na vanaand geestelike goed gaan opmaak nie.
want jou siel en jou brein is geleer om puzzels te bou en prentjies te bou. Dit wat ons vanavond van gepraat het en nog steeds praat, is in die eternity. Daar bestaan nie een oorloosie nie. Daar bestaan nie een wet nie, daar bestaan nie een system nie. Daar bestaan nie een iets om te kan sê, maar so is dit nie. Want al wat hy sê, ek is wat ek is. Toe hy in die dood in die doderyk ingegaan het, toe hy gesê het, lig op daar die eeuwe ouwe deure, toe noem hy sy eie naam, toe sê die Here koning, die Here geweldig in die stryd. Want die woord sê, jy gaan nie sy naam kan uitspreek nie. Dan sê ons nou 'n nuwe gier besig, wat jy om net Yahweh moet noem, of Yeshua, en dis wonderlike name. Maar weer is ons toch besig, om Yeshua in een boksie te sit. Weer verstaan ons die openbaring wat sê, ek kom terug met een naam, wat niemand kan uitspreek nie. Hoekom? Want as God gesê het, ek het hom gegee die naam by elke naam, die Gees is er al beteken, as jy naam het, het jy autoriteit. Niemand het autoriteit oor hom nie, niemand nie. So ek vra jou hierdie naweek, ons is in die tyd, wat die hele skepping in barensnood is vir die openbaarmaking van die seuns van God. Die skepping is in barensnood. Praat hy van die kerk nie, praat hy van die mens, hy praat van die skepping, hy sê die nature is op die plek waar die nature in barensnood is vir die openbaarmaking van die seuns van God. Wie is hulle? As iemand in Christus is, is hy 'n nuwe mens. 'N nuwe skepsel, die ou ding het verby gegaan, kyk, dit het alles niet geword. En ek sê jou, mens het gepraat van wedergeboorte, jy gaan dit nog nie gesien het wat jy gaan sien in die dag nie. Hoor vir my vanaand, ek weet eens wat die datum nie. 26ste, kan jy glo. Gelukkig gaan ek nie daar wat die Here vir my sê, daar gaan jy daai datum, maar gaan ek. Hoor vanaand hierdie datum, hoor. Luister mooi. Hier kom 'n shift in spirit. Wat kerkdienste gaan begin lyk soos hierdie. Waar mense geleer gaan word om in gees te sien. En nie soos 'n slaaf net die woord te lees nie. Maar om 'n vry man te wees. Hy sê, ek noem jou nie meer ondergeskikte nie. Maar ek begin jou vriend noem. Dat jy met die Heilige Gees so sal begin wandel. Hoor vir my. Soos jy nie gedink het, dit kan bestaan nie. En hy sê, ek sal julle wat leer? Alles leer. Wie gaan my dit leer? Wie? Wie gaan hy teacher wees? Onthou wat ek vir jou gesê het in die begin. Wat het Naomi gesê? Gaan was jou. Ek raak vinnig aan die mikva, ek weet nie of ons gaan mikva hierdie naweek nie. Maar dit beteken dat heavenlies bo jou oop gaan. Dis wat die mikva beteken, hulle het baie goeie teaching op het. So dat jy by die plek kan kom waar die woord van praat, hy sê, ek vergeet van wat agter is, ek strek my uit na wat voor is, om te gryp die hoë roeping wat vir my weggebere is in Christus Jesus, daai prys om dit te ontvang in verskillende vertalings. En weet jy wat, as dit vir Jesus was, dat hy geen
roeping van hom kon opneem, voor hy nie gemikva is nie. Het ek nie 'n saak wat sê wat 'n doktrine nie. Want ek gaan nie voor 'n doktrine staan nie. Hy gaan my vra, that you learn how to love. En toe die hemelboom oop gegaan het, toe sê sy vader, dis my geliefde seun, in wie ek welbehae het. Dis my geliefde seun. En ons moet ophou stry oor mensgemaakte goed. Want is so belaglik. Laat hulle op 'n skip, waar hulle die hele oseaan om hulle het. Die Indies, die Atlanties, die hele oseaan. Hy vat hulle so klein doopvond en ek spot nie nou nie. Dan sê hulle nou besprinkel ons mense, nou doop ons mense op hierdie boot. But I don't understand it. Die hele see is om hulle. Sien jy wat ons as mens doen? God wil vir ons alles gee, alles gee. En dan maak ons hom so klein, soos 'n mens ons geleer het. Want wat jy vandag weet, julle kan my maar fire ook, maar word ek weer gehaier. Wat jy weet waar jy sit, het 'n mens jou geleer. En hoeveel het die mens geweet? Hoe vry was die mens wat jou geleer het in Christus? Ek sien julle begin bietjie iets klik. Ek sê weer, as julle nou iets wil fire, moet julle die siel fire. Julle sal môre aand hoor van hoe fire jy siel. Sonder 'n dissiplinêre verhoor, daar sal nie eers 'n CCMA saak wees daarna nie. Want jy daai goed moet uitkry uit jou lewe uit. Want die oomblik as jy die woord van die Here hoor, en ietsie kom in en ietsie wil begin redeneer, wat sê die woord vir jou? Wat sê hy vir my in Korintiërs? Hy sê, breek die vestings af, die redenasies. Breek het af. Kan nie die. Ons moet gaan staan op 'n plek en sê, Here, skud my uit. En weet jy, hy doen dit. Die vraag is, wil jy vanaand voor hom staan en sê, skud my uit, Here. Van graad R af. Tot verby matriek. Ons het nog 'n matriek. Nou graad 10 hulle. Oh, 12. Jy sal nie sê, ek het 'n matrikulant nie. Sy moet my nou hoor. Maar ons het standaard 10 geskryf. Jy sien, ek praat die waarheid, ons disipline se B gehad. Maar rarig, net sê, Here, skud my uit. Waar is die, daar is 'n boodskap wat ek gepraat het van 'n nuwe stem vir Suid-Afrika. Kyk bietjie hoe was 'n kerk geskok gewees op daai Sondagoggend, 'n hele vol kerk. Toe ek gepraat het oor goed, wat ek en jy bely het, bo God se woord. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk. Wat het ek gesê? As jy 'n woord gebaseer wil praat. Ons sal lewe, ons sal sterwe vir jou Suid-Afrika. En toe? Toe kom die boemerang. En nou betaal ons. Speelietjies hierdie goed nie. Dis speelietjies nie. Bloed betaal uit. Johannes 15:7, as julle my bly, my woorde en julle sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Maar ken ons sy woorde? Want wat sê hy? Hy sê die woord het vlees geword. Dis seker nou 'n maand. Ek kan nie vir jou sê hoeveel oomblik op 'n dag vat hy my met dit nie. Die woord het vlees geword. Die woord wat vlees moet word.
Julle sal vra net wat julle wil en julle sal het kry. Met andere woorde, hoe sal het wees? Wie se gebed word verhoor? As ek bid, wat gebeur met my gebed? Weet jy is so in die pound seats dat Jesus vir jou intree. As ek so terugkyk na my lewe, dan is ek maar bly, hy het nie my gebede verhoor nie. Ek sou uitgemis het big time. Dit sou 'n storie gewees het. Groot moeilikheid. Dankie Here, het dit nie verhoor nie. Maar dankie Vader, dat u verhoor het. Wat Heilige Gees in 'n versigtiging wat ek nie eers in my ore kon hoor, met my oë kon sien. Dit wat u ingetree het vir my en wat Jesus ingetree het vir my aan die regterhand van die Vader. Ek staan vanaand hier as 'n lewende getuienis en dit is verhoor. Daar's 'n verskil. Dis genade, dis liefde. Hy sê Psalm 91:14, omdat hy my lief het, sê God. Omdat hy my lief het. Daarom sal ek hom red, ek sal hom beskerm omdat hy my naam ken. En ek vra jou vanaand die vraag, het jy God lief? Nie glorie, halleluja nie, het jy hom lief? Nie aanbid jy hom nie. Nie glo jy in hom nie. Want dit is geloof. Nee, weet jy, beantwoord jou gebede nie. Ek vra jou, ek vra jou vanaand, het jy hom lief? Die belangrikste vraag wat jy nog vandag gehoor het, het jy hom lief? Nie godsdienst nie. Nie die bijeenkomst van die gelowiges nie. Het jy hom lief? Nee, ek lees my Bybel nie. Nee, ek bid nie. Het jy hom lief? As jy met hom praat, as jy met jou geliefde praat, verander alles in jou hart, alles. Gebeur het met jou. Is het net vir jou hierdie dooie iets wat jy maar net gaan bid? Want jy het gehoor mense sê jy moet bid. Het jy hom lief? As jy lang nie in sy teenwoordigheid was nie. Verlang jy daarna om in jou binnenkamer te gaan en om op te soek. Ek vra nie, lees jy net Bybel en bid jy nie. Ek vra jou, trek aan jou. Jesus sê ding, hy sê, Vader, as u hulle nie na my toe trek nie, sal hulle nie kom nie. As liefde jou nie trek nie, sal jy nie gaan nie. En ek vra jou vanaand, moet jy die fout van jou lewe maak? En dink, godsdienst is om die Here lief te hê nie. En nie die fout in jou lewe maak, omdat jy jou tiende gee, dat jy God lief het nie. En nie die fout in jou lewe maak, omdat jy aan tafel bid en dankie sê vir jou kos, dat jy die Here lief het nie.
terwijl ik preek, gebeur hy die een keer met my. Sê vir my, wie is hulle wat verlore gaan gaan? En hy antwoord my. Hy sê hulle wat my nooit kans gegee het om hulle lief te hê nie. Mense die shock is. Jy sal in my naam duivels uitdryf. Die shock is. Jy sal preek. Jy sal selgroepe lei. Jy sal profeteer, jy sal in die kerk opstaan, jy sal in tale praat. Ander mense sal praat, jy sal dit uitlee. En hy sal vir jou sê, omdat ek jou nie geken het nie, gaan van my al weg. Weet jy, die tyd raak so min. En ek is nie hier om emosies op te wel nie. 2 weke terug staan ons in 'n konferensie. En vra die mense wat daar was, sigbaar val 'n lig in daai plek. Terwyl dit bewolk was, nie 'n straaltjie son nie, in 'n gebou. En weet jy wat het ek gesien in gees? Dat Jesus die deur oopmaak en soos hy skreef die lig val. Op pad om ons te kom haal, was dit die lig wat geval het. Omdat hy my lief het, sê God, daarom sal ek hom red. Ek gaan jou vir geen ander rede red nie, sê God. Want jy my lief het, met jou hele hart, met jou hele siel, al jou verstand, al jou krag. Hy sê, daarom sal hy jou red. Geen ander manier nie. Vir niks op aarde anders nie. Ek sal hom beskerm omdat hy my naam ken. Hy sal my aanroep en ek sal hom verhoor. En nood sal ek by hom wees, ek sal hom uitred en eer aan hom gee. Met lengte van dae sal ek hom versadig en ek sal hom my heil laat sien, weer die sien gedeelte. En ek weet net, ek kan nie vanaand stop. Anders as om vir jou te vra, het jy die Here lief? Hoor vir my mooi, ek vra nie vir jou het jy om aangeneem nie. Ek vra jou vanaand is daar lewende liefdesverhouding tussen jou en die Here. Laat die Heilige Gees jou ondersoek. So kom Dawid gesê, deursoek u my, die grond u my. Kyk u Here, wat is daar? Want as ons as mens dit sou gedoen het, sou ons hoër geag het of laag geskat het. Ek ervaar die dringendheid van die Heilige Gees in hierdie plek. Ek ervaar het. Het jy die Here lief? En weet jy, as jy vanaand hier opstaan, gaan jy miskien dink, wat dink mense? Wat dink mense? Hy sê, as jy jou voor mense vir my skaam, hy sê, dan sal ek het ook doen. Maar as jy voor mense nie skaam is om my naam te bely nie, sal ek jou naam bely voor die engele. Ek ervaar regtig 'n fisiese benoudheid wat in my hart opkom. Hoe ernstig hierdie vraag is. Het jy die Here lief? As jy vanaand vorentoe kom en jy sê, ek besef vanaand,
Ek het hom nie lief nie. Ek besef vanaand, ek is maar volger van hom, omdat ek sien soveel mense volg hom. Maar ek het hom nie lief nie. Dan gaan hy vanaand vir jou vat, en hy gaan jou vanaand leer wat is vaderliefde. En hy gaan jou vanaand leer, wat is die liefde, passion of a Christ gewees? Wat is sy liefde wat so groot is? Hy hoef nie in een van ons te gebly het nie. Maar sy passion is so groot, dat hy sê ek sal na die Vader gaan. Hy sê as jy my woord lief het, hoor wat sê hy, my woord lief het, en doen wat daarin staan, sal ek in jou, by jou, kom woning maak. God wie God is, en moet nie denk Heilige Gees is nie God nie. Hy sê vir jou vanavond, weet jy wat, ek wil nie ergens in die hemel sit, en jy sit op Bosrand in 'n konferensie, en jy leef 'n uur langer sonder my wat in jou woon nie. Hy sê as jy vanavond dit besef, jy het my nie lief nie, gee ek vir jou die antwoord, hoekom jy my nie lief het nie. Ek het nog nooit in jou kom woning maak nie. Want as ek in jou kom woning maak het, gaan ek wie liefde is, jou alles leer, wat die liefde is. Kan julle vir ons net iets sag sit, asseblief? So ek vraag jou vanavond, weet jy, ek wil in die laaste dag, wil ek regtig amper by mense pleit. Is dit woordgebonde dat jy so ernstig met die mens moet praat? Die woord sê vir jou danksegging en smeking en gebed en smeking. Sal jou gebed verhoor word. En ek staan vanaand voor jou en ek is die stem van Heilige Gees. Wat jy moet vertrou en wat jy moet hardop hoor vanaand wat hy vir jou sê. As jy die Here nie lief het nie. En jy wil, die vraag is jy wil om leer lief kry. Met jou hele hart. Met jou hele siel. Met jou hele verstand. En met al jou krag. Hy sê, as jy hom so wil lief kry, dan kom jy vorentoe. En jy sê vanaand, kom woon in my. Kom woon in my, kom leer in my, wat daar die liefde is. En hy gaan met jou daar die pad loop. En jy gaan achterkom. Dit sê dat jy verlang na kerk toe gaan nie. Maar jy verlang 'n dringende, passionate verlange om in sy teenwoordigheid te gaan. Jy verlang daarna. Want as jy iemand lief het, wil jy in sy teenwoordigheid wees. Jy wil nie net altyd hoor van die persoon nie. Jy wil in daar die persoon sy teenwoordigheid wees en liefgehê word. En dis wat die Here vir jou vanaand vra. Wil jy dit hê? Wil jy dit hê? Kom ons bid saam. Here Jesus, U weet wat ons in die week deur gegaan het. Vader, elke een van ons gedagtes het U geken terwyl ons hier gesit het en U die woord gehoor het. Here, U is alomteenwoordig.
En Heilige Gees, ek vra U vanaand om met mense te praat, en ek vra U vanaand dat mense nie sal dink wat sê ander mense nie. Maar wat mense vanaand kan besef, ek kan nie Psalm 91 my eie maak nie. Want ek ken U nie. Dat mense vanaand, Here, oortuig sal word deur U Gees. Ons is dalk besig met godsdienst, maar dis nie liefde nie. Heilige Gees, kom net in. Here, kom net in, beweeg deur elkeen van ons. Heere, begin by ons voete. En laat ons U nou antwoord, of ons U volg. Heere, gaan deur ons knieë. En laat ons U antwoord. Bestaan ons gebede net uit, Heere, gee my dit of dat. Of bestaan my gebed daaruit, Heere, ek het U lief. Heilige Gees, beweeg vanaand deur ons borskas. Heere, is daar vanaand lewende water in my, wat opborrel en uitborrel in 'n fontein is. Heilige Gees, beweeg vanaand deur ons skouers. En laat ons die antwoord, Here. Wat 'n juk is ons besig om te dra? Heilige Gees, raak ons ore aan. Open ons ore. Laat ons U vanaand antwoord. Hoor ons U. Want Here, as ons in die teenwoordigheid is, dan sal ons U hoor. Heilige Gees, beweeg vanaand deur ons verstand, ons emosies, ons krag, ons siel. Here, laat ons U vanaand antwoord. Het ons U lief met ons hele siel. Heere, beweeg deur my bediening en kyk, Heere, of ek U lief het en of ek net die krag gebruik. Ondersoek my, Heere. Heere, vanaand vertrou ek die Gees om mense vorentoe te trek. Wat vanaand sê, ek begin besef, ek het die Here nie lief nie, maar ek wil hom lief hê. Here, laat die passion of a Christ begin manifesteer in die plek. Laat die kruisigingskrag ons in die plek wys waar ons is. As jy vanaand hier sit en jy besef, jy die Here nie lief nie, en jy besef die vraag gaan wees, het jy hom lief gehad?
Je besef vanavond, jy het om nie lief nie, jy wil om lief kry. Want dit is wat die vraag is, jy wil om lief kry. Dan wil hy jou geleentheid gee. Om in jou te gaan woon. As die Here met van julle gepraat het, kom vorentoe. Ons kyk nie op hierdie konferensie links of rechts nie. Ons is hier omdat ek en jy besef wat die erns is. Wat aangaan. Ek wil hê, jy wat ons wat op ons knieë staan vanavond. Dat ek en jy sal besef, dis die grootste oomblik my hele lewe. Jy vanavond daaraan dink. Het jy so lief gehad dat hy vanavond vir jou gewys het. Wat liefde is. En dat jy vanavond saam met my sal by die volgende. Sê Here Jesus. Dankie. Dat u vanavond tot in my hart gekom het. Tot in my siel, Here. My verstand. En al my krag. Jesus. Dankie. Dat deur u wat lewe. Ek die besluit maak. Vader, van hierdie oomblik af, wil ek u lief kry, met my hele hart. Here, met my hele siel, met al my verstand, en al my krag. Ek wil u lief kry, Vader, vir die prys, wat Jesus vir my betaal het. Ek vat daar die prys van Jesus' liefde nou in my wese in. Heilige Gees, kom vul my nou. Kom woon in my. Vader, kom woon in my. Jesus, kom woon in my. En Heilige Gees, van nou af, gaan u my leer wat liefde is. Ek verander nou van die ou mens na die nuwe mens wat gevul word met u liefde. Dankie Here, dat ek nie meer leeg is nie. Dat ek nie meer verlore is nie. Maar dat u my red. Hierdie tyd van nou het my ewige lewe in Christus Jesus begin. My lewe sal nooit weer dieselfde wees nie. Omdat ek u lief het, Here, vergewe ek nou soos u my vergewe het. Omdat u my lief het, Here, is ek nou nuut gemaak. Dankie Here. Dankie Jesus. U was my met die bloed. U reinig my. U heilig my. Ek is 'n nuwe mens. Onder die vleuels van die Allerhoogste. Sal ek vernag. U is my beskutting. By u voete. Lê ek nou. En u vleuels. Brei u. Oor my uit. Ek het 'n verhouding met u, wat liefde genoem word. En het gaan groei. En ek gaan mense leer, wat hierdie liefde is. Amen. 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 Vader, in die naam van Jesus, bid ek vir die krag van Unity in Suid-Afrika.
vir salwing op huwelik en op gesinne. Vir salwing, Here, wat nog in al die tyd nog nooit gesien is nie. Vader, ek bid dat mense na die gesinne sal kyk wat nou opstaan het, die mans en vrouens. En Vader, ek bid dat mense die Here sal sien waar hulle beweeg. Vader, ek bid dat U 'n spesiale salwing op hulle sal plaas. Op hierdie oomblik in die naam van Jesus, doen U dit, Here. In Jesus naam, daar is hy. Amen, daar is hy. Daar is hy, Here, U doen dit. U doen dit, daar is hy. U doen dit. Dank Jesus. Dankie, Here. Gee hulle wysheid, Here. Gee hulle die krag, Here. Gee hulle die vrese van die Here. Gee hulle kennis, Here. Gee hulle raad, Here. Dankie, Here. Ons loof U vir 'n wonderlike aand. Here, as ons vanaand slaap, praat U met ons in 3 maniere en ons maak ons oop vir dit. In drome, visioene en gesigte. En ons sal drome droom. En ons sal in die laaste dag gevul word met die Heilige Gees opnuut. En ons sal profeteer. En sê dat Jesus gekom het. Dat elke mens sal hê die lewe in oorvloed. En Here, ons vra dat ons hierdie naweek sal ontdek die geheimenis van die oorvloed. Dankie Vader, dat U ons vanaand gewys het wat liefde is op 'n Vrydag aand al. Dat ons kan vernag in die skaduwee van die Allerhoogste. Amen.